Goeiedag vriende, vandag gaan ons bietjie kyk na die res van Markus 6. In die res van hierdie hoofstuk vul Markus weer die prentjie van die Jesus verhaal in met nog 3 wonderwerk tekste. As ons na die emosie agter hierdie tekste kyk, sal ons sien dat Jesus 'n hart van omgee het, wat ons in bewondering sal laat staan vir hoeveel hy regtig omgee. Maar kom ons bid eers saam. Here, baie dankie dat ons in hierdie tekste wat ons gaan lees kan sien hoe lief U ons het. Seën asseblief ons studie in U woord in Jesus se naam. Amen. Die eerste teks is die oor die vermeerdering van die brood en die vis, die kos. Ons vind Jesus en die disippels in hierdie teks so oorweldig deur die menigtes van mense dat Jesus nie eers self kans kry om te eet nie. Jesus en sy disippels probeer 'n bietjie wegkom van al die mense af en hulle vaar weer eens met 'n bootjie na een van die oorkantste oewers van die meer van Galilea. Maar toe hulle daar kom, wag die menigte mense alreeds weer op hulle. Almal wou altyd by Jesus wees. Mense het selfs hulle dagtake gelos om net na hom te kom luister. Hulle het letterlik gestroom om na hom toe te kom. Waar hy hom ook al bevind het, was die skare mense ook. Markus gee dan vir ons so 'n flitsende blik in Jesus se emosionele toestand toe hy die skare mense sien. En toe Jesus uitklim, sien hy 'n groot menigte en hy het vir hulle innig jammer gevoel omdat hulle so skape sonder 'n herder was. En hy het hulle baie dinge begin leer. Jesus se hart gaan uit na hierdie mense toe. Meeste normale mense sou 'n verhewe ego begin ontwikkel het as soveel mense gestroom het om na iets te kom luister wat ons vir hulle kan leer. Maar Jesus se instinktiewe reaksie is een van empatie. Hierdie mense, ten spyte van al die geleerde geestelike leiers in Israel, was herderloos. Daar was niemand wat regtig vir die gewone man op straat omgegee het nie. Die Romeinse regering het niks vir hulle gevoel nie en volgens die priesters en die fariseërs en die skrifgeleerdes was hierdie mense ongeskool en platvloers. Maar Jesus het omgegee. Die disippels bring eerste die gedagte van kos op. Hulle vra vir Jesus om die mense weg te stuur sodat hulle vir hulle kan gaan kos koop. Maar dan sê Jesus vir hulle dat hulle vir die skare moet kos gee. Die disippels is verbaas oor Jesus se versoek. Hulle sê 200 pennings, eintlik denarii, wat die geldeenheid van die Romeinse ryk was, sal nie eers genoeg wees vir kos vir al hierdie mense nie. 200 denarii was gelykstaande in vandag se geld aan 'n hele paar duisend rand. En dan lees ons hoe Jesus die mense in groepies laat sit en uit die skare met 5 broodjies en 2 visse wonderbaarlik al daardie mense voed terwyl hy die kos uitdeel. Ek sien in hierdie verhaal dat Jesus na die mensdom kyk en dat hy jammer voel vir ons. Hy sien die massas vandag vasgevang in elke denkbare ongewenste situasie. Hongersnood, oorlog, onregverdigheid, verdrukking en wat nog. En sy hart gaan uit na die mensdom toe. Want ons is so skape sonder 'n herder. En Jesus kom en sê ek sal julle herder wees. Kom agter my aan. Ons volgende verhaal is amper net so dramaties soos die vorige een waar Jesus die storm stil gemaak het. Hierdie een dalk nog bietjie meer. Ons almal ken die verhaal van hoe Jesus op die water geloop het. Een van daardie wonderwerke waar Jesus bewys dat hy mag het selfs oor die natuurwette. Hy stuur die disippels weg en gaan sit alleen teen 'n berg om met sy Vader te praat. Uiteindelik toe dit aand word en dit stil raak, het Jesus tyd gehad vir gebed en vir alleen wees. Ergens in die oggendure het die disippels weer eens vasgevang in 'n stormsterk wind, hulle self op die see bevind en waar Jesus op die berg gesit en uitkyk het oor die see van Galilea, kon hy seker die lampie van die bootjie volg en sien hoe swaar hulle kry. Ons lees dat hy gesien het die wind is teen hulle en dat hulle swaar kry met die roei. Net daar het Jesus besluit om na die disippels toe te gaan. En op die water stap hy oor na hulle toe. Die wind en die golwe hinder hom natuurlik nie. En ek kan my net indink wat die disippels moes dink toe hulle hierdie mens op die see sien aangestap kom.
Dit sou enige mens vreesbevange gelaat het in die oggendure. Moedeloos gesukkel op die water en dan nog 'n spook wat jou kom pla. En dis wat hulle gedink het dit was. Wat meer kan verkeerd loop in een aand? Maar Jesus het hulle gemoed kalmeer en gesê. Want hulle het hom almal gesien en was ontsteld. Toe spreek hy dadelik met hulle en sê vir hulle, hou goeie moed, dit is ek. Moenie vrees nie. En hy het by hulle in die skuit geklim en die wind het gaan lê. Jesus se omgee vir die disippels in hulle oomblikke van benoudheid en onsekerheid en hulpeloosheid is so duidelik sigbaar in hierdie verhaal. Jesus gee nie net om vir die massas nie. Sy omgee is nie net vir die mensdom as 'n algemene kumulatiewe omgee nie. Jesus gee om spesifiek vir hierdie 12 mans. Miskien kan ons hulle sien as die eerste Christelike kerk. Die massas het wel na Jesus kom luister, maar die 12 het hom gevolg. Jesus gee ook vandag om vir sy kerk, sy volgelinge. En soms bevind ons as 'n geloofsgemeenskap ons ook in diep waters. Partykeer is ons ook seker en hulpeloos en miskien nog meer so in hierdie tyd van inperking as gevolg van die coronapandemie. Baie van ons frustrasies loop hoog, ons kan nie kerk toe gaan nie, ons kan nie by mekaar uitkom nie en dit voel of ons net die hele tyd teen die wind bly roei. Maar Jesus gee om. Hy sien hoe ons swaar kry. Hy sien hoe ons sukkel met die geroeiery in ons lewe en hy gaan kom en hy gaan dinge kom regstel. Jesus gee om, ook vir die kerk. En die laaste van ons verhale is meer 'n samevatting van wat Jesus dan doen in die land van Genesaret. En nadat hulle oorgevaar het, het hulle by die land Genesaret aangekom en daar aan wal gaan lê. En toe hulle uit die skuit gegaan het, die mense hom dadelik herken en hulle het in daardie hele omtrek rondgeloop en die wat ongesteld was, op bedde begin ronddra na die plek waar hulle hoor dat hy is. En waar hy ook al ingegaan het, in dorpe of stede of buitewyke, het hulle die wat ongesteld was, op die markpleine neergesit en hom gesmeek om, al was het maar die soem van sy kleed, aan te raak. En almal wat hom aangeraak het, het gesond geword. Genesaret was 'n buurdorp van Gadara. Onthou jy daar waar Jesus die bose geeste uit die man in die varke ingedryf het? En hoe ons lees dat hierdie man gestuur word om as 'n sendeling in sy omgewing op te tree? Wel, hier sien ons hoe sy getuienis van Jesus vrugte afgewerp het. Die mense het Jesus herken en die siekes het na hom gestroom en oral waar hy beweeg het, het hulle siekes wat aan allerhande siektes gelei het gebring, sodat Jesus hulle sou gesond maak. Die laaste sin van hierdie teks sê dat almal wat hom aangeraak het, het gesond geword. Daar was nie een wat weggegaan het van Jesus af, sonder dat hy of sy 'n persoonlike ontmoeting met hom gehad het nie. Die omvang van hierdie massa wonderwerke word gemis in die terloopsheid van hierdie verhaal. Maar dink hierin, in vandag se tyd. Jesus loop deur 'n dorp of 'n stad, en nadat hy daar was, kan elke hospitaal maar sy deure vir eers toemaak. Daar was geen siekes in daardie hele omgewing nie. In hierdie teks is dit vir my duidelik dat die omgee van Jesus nader en nader gekom het. Eers was sy omgee oor die skare van mense. Toe het hy ooglopend omgegee oor die disippels op die see en hier is 'n persoonlike omgee vir elke siek persoon individueel. Hierin skep ek moed. In die wete dat Jesus ook vir my persoonlik as mens individueel omgee. Dat hy omgee oor my siektes, of het fisies, emosioneel of geestelik is. En dit gee my hoop as ek weet dat Jesus tyd maak om by individue stil te staan, om aan hulle behoeftes te voorsien. Die laaste perikoop gedeeltes in Markus 6 wys vir ons dat Jesus gee om. Jesus gee om vir die mensdom se massas wat ly en swaar kry. Jesus gee om vir die groepe mense wat hom saam volg en aanbid, die kerk soos ons dit ken. Maar Jesus gee ook om vir jou en vir my, individueel as mens. Kom ons bid saam. Ons dank U dat U vir ons in hierdie woord, o Here, in hierdie teksgedeeltes, wys dat U vir ons omgee.
Dankie dat u vir hierdie wêreld omgee, dat u vir hierdie wêreldse mense omgee. Here, waar hierdie wêreldse mense ronddwaal soos skape sonder 'n herder en 'n behoefte het aan u, gee u om. Ons dankie daarvoor. Dankie dat u vir ons as geloofsgemeenskappe omgee. Soos wat u vir daardie groep disippels op die oop see omgegee, daardie eerste Christelike kerk, u eerste volgelinge. Dankie dat u ook vir die kerk vandag omgee en dat u gaan kom om dinge reg te maak. Dankie dat u vir my as mens en vir elke individu daar buite individueel omgee. Dat u omgee oor wat in ons lewens gebeur en dat u betrokke wil wees in ons lewens. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen.